Die tema: Kom Jesus, Javashua, soos 'n dief in die nag. Wat sê u? Ja, prof, dis wat ons pastore reg deur die wêreld, protestant, katolieke en jou karismatiese pastore, wel die katolieke en priesters, hulle preek dit. Jesus kom soos 'n dief in die nag. Nou, vir die Javiste wil ek sê, u gaan heelwat hoor, u gaan hoor ek verwys heelwat na Jesus, omdat ek ook met die wêreldsmense, as ek sê wêreldsmense, met die protestante mense deel daar, wat nog nie tot die geopenbaarde name gekom het nie. So kom ons verdra mekaar ter wille van die bruid wat tot voltalligheid moet kom. Die mag van die leuen. Eerstens word daar vir gerieflikheidshalwe vergeet hoe maklik sekere geestelike hedendaagse leuns so gou as godsdienstige teologie aanvaar word. Godsdienstige leuns. Al wat moet gebeur is dat dit moet net vir 'n tyd lank op die sosiale media geadverteer en vertel word of oor gepraat word, en dan skielik word dit die norme van meeste van ons hedendaagse godsdienstige mense en die stelsels, godsdienstige stelsels vir die tyd waarin ons nou in 2025 leef. Dis so maklik. Die invloed van die internet. Ek gee elke keer 'n opskrif, want uit die opskrif uit antwoord ek, dis amper soos 'n vraag van vir myself die vraag. Die invloed van die internet in hierdie 21ste eeu is dit juist die invloed van die internet wat globale godsdienstige gemeenskappe onmiddellik bereik. Die leuns val net op social media, het sy TikTok, het sy YouTube, het sy wat ook al. Dis net daar, Instagram, Telegram, Dropbox, Facebook, en vernaam Facebook, en daar is die goed. Waar alles voorheen in koerante en tydskrifte gedruk en geadverteer moes word om relevant te word, gebeur dit vandag met die druk van 'n paar knoppies op my rekenaar of my selfoon, en onmiddellik is dit vir almal beskikbaar. Of dit leuns of waarheid is, dit gebeur. Oningeligte pastore, predikante en predikers van ons tyd, omdat die vak eskatologie self tot ooit deel van meeste godsdienstige instansies se kurrikulum, dis hulle Bybelskool leerplan, vir hulle studente uitgemaak het, word die pastore, predikante en predikers aan hulle lot oorgelaat om self hul weg uit hierdie geestelike korruptheid, godsdienstige strukture te vind. En daarom is dit vir Satan so maklik om godsdienstige New Age onbybelse leuns van die internet op hulle kansels te laat kan val, waar hierdie godsdienstige snert dan as preke aan ongeligte gemeentelede as die waarheid verkondig word. En dis hoekom ons oor dit praat vanaand, juis oor die gedagte, kom Jesus of Javashua soos 'n dief in die nag. Nou gaan ek 'n bietjie praat oor die geestelike bloedstroom. Omdat meeste katolieke, protestante en karismatiese mense by die gehoor gestreel wil word, is dit so maklik dat hierdie okkulties geïnspireerde leuns soos die wegraping wat nou op 23-24 September 2025 tydens die Feast of the Trumpets, fees van die trompette, gaan gebeur, as die waarheid in die geestelike bloedstroom van hierdie oningeligte mense beland, om dit nooit weer daaruit te verwyder nie. Onderskei die waarheid van die leuen. In hierdie 21ste eeu is dit uiters noodsaaklik dat elkeen van ons die geestelike vermoë moet ontwikkel om die waarheid van alle leuns te kan onderskei. Dis 'n geestelike gawe. Die rede dat hierdie geestelike vermoë nie werklik in sekere mense ontwikkel het nie, is dat gedurende die laaste 50 jaar, ek praat in my tyd, Christelike mense so afhanklik van hulle pastore en predikante geword het, dat hulle meeste van die tyd nooit meer self Bybelstudie of woordondersoek kan doen nie. En dit het veroorsaak dat mense wie al aangaande die tyd pastore en predikers moes gewees het, geestelik so passief en ononderwikkel is, dat hulle nog nooit self geleer het om hulself geestelik te voed met die woord nie. Hulle moet elke week gevoed word, en dit is hierdie ongeestelike vermoë wat Satan met sy New Age trawante uitbuit om onbybelse teologie en leuns in meeste kerke en godsdienstige instansies in te voer. Dis wat die duiwel doen. Hy gebruik die onvermoë van die mense. Die Bybel sê, Paulus kom en hy sê aangaande die tyd, moes ons lankal almal al pastore en predikante en priesters, ek gebruik nou temas. Ons moes almal die woord gepreek en geleer het, maar ons is passief. Nou volgende week se studie gaan wees, is jou naaldstring afgesny. Moet dit nie mis nie. Dis waar ek die goed gaan hanteer. Om die mense te kry om op hulle eie twee voete te staan. Maar solank as wat hulle 'n geestelike naaldstring het wat vas is, kan hulle nie funksioneer nie. Want hulle funksioneer van dit wat die naaldstring van die hoof van die baarmoeder afkry, die voedsel kry na die kind toe, dis hoe hulle funksioneer. Wil jy net so 'n bietjie lus maak vir volgende week al klaar. Hulle sal jou hart terwille van, hulle sal jou haat terwille van my naam. Hulle wie vir die volle waarheid staan, verklaar die woord, sal terwille van my naam. Wat 'n naam? Die naam Jesus, Yahshua, gehaat word. Terwyl jy nou na al hierdie video en boodskappe kyk en luister, word Christenmense iewerste in die wêreld, ek gebruik die term Christenmense, omdat dit maklik vir u is. As ek sê Jafistiese mense, daar is mense wat sê hulle is Christen, hulle is deel van Jesus se koninkryk, hulle word doodgemaak. Iewers in die wêreld vir hulle geloof gemartel en geregterstel, vernaam in Arabiese plekke. Dit is nie vreemd nie, want dit het reeds 2000 jaar gelede gebeur, toe Yahshua hier dieselfde bonatuurlike geopenbaarde waarheid aan die sinagogiese skynheiliges, die Sadduseërs, die Fariseërs, die Joodse Sanhedrin en die skrifgeleerdes verkondig het. Daarom het hulle geskree, kruisig, kruisig hom. Hy is nie ons Messias, ons verlosser nie. Yahshua het vir hulle gesê, julle is wit gepleisterde grafstene, en ek koppel nou sommer daar waar die Sanhedrin en die Sadduseërs en Fariseërs aan, ook waar Pontius Pilatus sy hande gewas het, en waar Barabbas gestaan het en Yahshua gesê, laat Barabbas gaan, 'n moordenaar, laat Yahshua gekruisig word.